Goeiedag, dit is Steven Davids hier. En in die video gaan ons voort rondom die kinderdoop. As jy nie die vorige video gesien het nie, raai ek jou aan om asseblief die vorige video te kyk, want hierdie is net 'n opvolg daarvan. Waarom doop ons dan nou die kinders? Hoekom? Ons as kerk is die nuwe Israel. Dis die antwoord. Nou, as nuwe Israel het ons sekere pligte, nê? Ons lees die Ou Testament. Ons en ons kinders erf, die Godsbelofte, ons wees kinders toe aan God, en ons vang die seën van God. Ek sal nog verder hierop ingaan. Hoekom doop ons? Hoekom doop ons? Want as nuwe Israel lees ons die Ou Testament. As jy mooi daarna kyk, die Ou Testament behoort aan ons. Dis die boek van die Jodese geloof. Dis hulle boek. Maar hoekom lees ons dit? Hoekom is dit een van ons mooie heilige Bybel wat aangeheg is aan die Nuwe Testament? Hoekom lees ons? Hoekom? Ons kan ons vir ander ons kan dit mos net weggelaat het. Of hoekom sit ons nie deel van die Hindus daar nie? Nee, die een heilige Bybel bestaan in die Ou Testament. Want in die Ou Testament, daar het God al reeds lang vir ons as die ou geestelike Israel, wat nou die hele al die beloftes ontvang, en aan wie die woorde geld. Ons is die ware Israel. Die Ou Testament geld vir ons. En net so die Nuwe Testament. As nuwe Israel, as geestelike Israel, erf ons en ons kinders hy Gods belofte in die Ou Testament, wat God sê in Genesis 17 vers 7, ek maak 'n verbond tussen my en jou nageslag en hulle nageslagte, die mense wat na jou kom, en na hulle, altyd, dis 'n verbond wat altyd sal aanhou, ek sal jou God wees en ook jou nageslagse God. En dan kom die Godsbelofte van destyds wat gegroei het, wat in die sin half verander is deur Christus na die teken van die doop. Dan sê Handelinge 2 vers 39, want die belofte van die Heilige Gees en die ou Godsbelofte kan die mense voel. Want die belofte is bedoel vir julle en ook vir julle kinders. En almal wat daar ver is, die wat ons God na hom toe sal roep, God sluit nie die kinders uit nie. Die kinders is deel van Godse belofte. Ons doop, want ons wy ons kinders aan God, maar met 'n ander teken. Nee? In die Ou Testament, Genesis 17 vers 11 tot 14, dan sê God, elkeen se vooruit moet met 'n mes besny word. Dis die teken van die ou verbond. Dit sal 'n bewys wees dat julle myne is en dat ek julle God is. Elke seentjie moet 8 dae na sy geboorte besny word. Julle moet dit altyd doen. Vir die kinders, hulle is myne. Selfs die kinders van jou werkers moet besny word. En die kinders van daardie werkers wat jy van vreemdelinge gekoop het, moet ook besny word. Kortom, al jou werkers se kinders, asook daardie werkers wat jy gekoop het se kinders moet besny word. Want aan hulle liggaam sal die mense kan sien dat jy aan my behoort en dat ek jylle God is. As hy kan daar kaal tot die loop in die son, soos hulle mos maar loop, soos hulle wil, kan die mense sien, hoe die klinkentjie behoort aan die Here. Nee, die totiekie lyk anders, hy behoort aan die Here. Hy is gemerk, van kleins af is hy myne. En nou, dan ontvang ons kinders, ons is die nuwe Israel. Ons kinders en ons ontvang God se seën. Psalm 22 vers 11 sê, op U is ek aangewese van die moederskoot af, van my, daar in my ma se binnekant, van my geboorte af, is U my God. Nie op 'n stadium 4, 5, 120, 17 jaar, nie, van kleins af. Daai seëninge kom na ons en ons kinders. As God in Jesaja 44 vers 2 tot 3 sê, so sê die Here wat jou gemaak het,
in jou moederskoot al gevorm het, niemand anders nie. Daar het ek jou gemaakt, daar is jy my, nou moet nie bang wees nie, Jacob. Ja, Jesurum, wat ek uitgekies het, wat ek sal water uitgoed op dorre lande, waterstroom op dorre groei, ek sal my gees uitgiet op jou nageslag, my seën op jou nakoming. Nee, jy het aan my geboord vanaf die binnenkant, en die wat na jou kom, al sien jy nog, hulle sal ook aan my boord. Ons en ons kinders ontvang die seën van die Here. In Lukas 1 vers 15 sê, want hy, Johannes, sal groot wees voor die Here, en wyn en sterdrank sal hy nooit drink nie, want hy sal vervul word met die moeder, met die Heilige Gees, reeds van die skoot van sy moeder. Van die skoot van sy moeder, van sy binnenkant, sal hy die Heilige ons Gees ontvang, en elkeen wat my belofte van jou nageslag, van die binnenkant van die ma, sal hulle my gees ontvang. Jesus sê, laat kinderkies na my toe kom, en verhinder hulle nie na my toe kom nie, want dan sulkes word die koninkryk van die hemel. In 1 Korintiërs 7 vers 14, dan praat oor 'n belangrike geval van, ja, ze geloven, maar een van hulle is ongeloof. Wat gebeur nou met hulle kinders? Want wie word die kinders? Nee, die skrif sê, die ongeloofige man is immers deur sy gelovige vrou geheilig, en die ongeloofige vrou is deur haar gelovige man geheilig. Anders sou hulle kinders onrein wees. Maar nou is hulle kinders heilig. Nee, die een, hoor, ek gaan jou kind verwerpie, ek gaan jou nageslag verwerpie, jy heilige ouer, jou kind, word dier jou verbond met my geheilig, en hulle is vir my aanvaarbaar. En daarom, omdat kindertjies vir God belangrijk is, van die vroegste tyd af ingesluit is in sy verbond, nee, in sy verbond van genade, daarom is die hele huisgesinne en gesinne en huishoudings in die Nieuwe Testament gedoop. Een huisgesin, misschien ma, pa en kinders, en huishoudings, misschien is hy die baas, en destijds was die mense anders geweest, dat bly jou slaaf as jy redelijk rijk is, misschien by jou, of saam met jou, en jy die huishouding gehad, en hulle het met hulle gesinne en kinders, en dan is die huishouding gedoop en huisgesin gedoop. Soos ek is die tata, as ek die tata is, allemaal volg my geloof, dis maar nou soos het is, of ek die baas van die huis is, Lydia die vrou. Ek gaan self die tekste gaan lees in die Bijbel, en geef my huis dan, Cornelius die Romeinse centurie in die hoofdman oor 100 in sy huishouding is gedoop in Handelinge 10, Lydia die ryk purper verkoopster van Thyatira en haar hele huisgesin is gedoop, die Filippijnse tronkbewaarders wat op Paulus en Silas die wacht gehoord as tronkdeure open in die nacht, hy het Filippijnse tronkbewaarders gedoop, en dan Crispus, die synagoge leier in sy gesin, Crispus kom tot bekering, die huisheer, die huisbaas kom tot bekering, sy hele gesin word gedoop. En in die gesin het ons maar ergens op ook wel kinders. Nou dis hoe snaaks en verbaasend, net dat mense wat die kinderdoof verwerp, want die kind kan nie besluit nie, moderne contracte aangaan wat hulle kinders aan betref, nie, as jou kind een certificaat gee, een geboortecertificaat laat kry, wat het eindelijk uitloop op aai die document, dis een contract wat die land aangaan met die kind, want die sê, jou kind, as hy een Suid-Afrikaanse burger is, kan hy SASSA kry, kan hy in een hospitaal toe gaan, en dan kan hy daar behandel word, hy moet beskerm word binnen die grondwet van die land, dis een contract automatisch wat gesluit word, tussen wie ook al, die land, en hy kleinkind, en jy is ouers gaan aan, maar bekom by die doop is die heel ander story, jy sit jou kind op een medische schema, ja, van sy geboorte af,
Ja, as die ma swanger is, dan doen jy aansoek. Die kind het niks daarmee te doen nie. Jy kan nie ja, pa, antwoord of die wil nie daar wees nie. Nie by Discovery, jy moet jy wees. Jy kan, jy sit hom op. Man, jy sê oor. Het gebeur. Die kind gaan crash toe. En hoeveel duisend rand betaal jy baie keer vir die crashie? Jy skryf die kind in, dis 'n kontrak wat jy teken. So sal jy na my kind kyk en so. Maar die kind kan nie praat nie. Die kind gaan skool toe, hom te kontrak geteken word. In die testament is so wonderlik vandag, net sê, by plaasvervangings, al die ene is die ene, is in die ander ene, kind is nog eens gebore nie, nie word die kind al deel, of kind is klein pap, en dan kry, as iets gebeur, word iemand sterf, kan nie geld kry, word nie terugkise. As jy hier, hy is hier kontrak, as jou vrou swanger is, die huis hier, miskien 5 mense kan in die huis woon, jou vrou is nou swanger, en morgen het sy een kind, en nou is oor het paar maand, de, en dat is 6 kinder, wie moet uit die huis stap nie, volgens weet hy klinken, hy is ingesluit in hy kontrak, nou ek versta nie wat aan gaat nie, ons het kontrakt in die wereld waar, sy klinkinders insluit, kom ons by God in groot genade, waar hy kinders insluit in sy verbond van genade, en van liefde, die verbond wat die uitdruk in die doop, nie, dan is een groot probleem, my dame. En dis die rede, waarom ons doop? Baie dankie, dat jy die video gekyk het. Ons waardeer constructieve en opbouwende bijdraes. Please like and share this video and please subscribe.